Wat sê jy? Moet ek iets sê van die ding se naam? Wag net 'n oomblik. Wat is die naam weet, van die? Elke naam, elke nommertjie vertel 'n storie. Ja. En die storie lê gewoonlik opgesluit in die naam. Ja. En hierdie een het ek opgedra aan die studente, want die studente is 'n wonderlike spesie van die mensdom. As jy vir hom sê ons skryf donderdag toets, kan ek jou verseker, Vrydag sal hy iemand kom met een of ander verskoning waarom hy die toets nie kon geskryf het. Net om te wys ek is nie kwaad vir hulle nie hier kom het. Die Uppie-setees. Baie dankie prof.